Handelinge 3 vers 6 sê, maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus die Nasareëner, staan op en loop. Wanneer ek en jy getrou is om te doen wat God verwag, dis dan wanneer hy my en jou gee wat ons nie verwag nie. Dan ontstaan daar 'n verwagting vir wonderwerke. Jesus sê tog dat daar bewyse sal wees vir die wat glo. Ons kan verwag dat siekes sal genees word. Ons moenie verstom staan as magte verslaan en oorwin word nie. Dit is die soewereine God wat ek en jy dien. Jy sien, Petrus en Johannes is op pad tempel toe om te gaan bid. Hulle doen maar net wat hulle normaalweg doen. Voor die poorte lê daar 'n man wat al van geboorte af lam is. Elke dag word hy deur mense soontoe gedra om te smeek vir almoses. Dis sy verwagte daglikse roetine. Toe Petrus en Johannes daar verbystap, roep die man na hulle. Hulle het hom aangekyk en versoek dat hy na hulle kyk. Hy het na hulle gekyk met die hoop om 'n muntstuk of 3 te kry. Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, sal ek vir jou gee. In die naam van Jesus Christus, staan op en loop. Jy sien, en onmiddellik genees, spring die man op, al huppelende, loof en prys hy die naam van God. Onverwags, vir die wat glo, sal wonderwerke volg. My vriend, verwag die onverwagte. Abba Vader, baie dankie Here vir hierdie belofte in U woord. Dankie Here dat ons die onverwagte kan verwag van U af. Help ons om aan te hou glo dat net U kan doen wat U woord sê U kan doen. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.